As jy in jou geloofslewe daar kom en jy sê: "Here, hier is ek. Ek gee myself weg aan U. Stap in my lewe in en verander my denke, vernuwe my denke." Weet jy wat sal met jou gebeur? Dan sal jy ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Afrikaans daarvoor: jy sal spontaan hier van binne af, omdat God jou denke vernuwe het, sê jy weet, hoe wil God hê moet jy lewe? Jy sal weet, hoe lyk hierdie nuwe lewe wat ek nou moet lewe vandat ek wedergebore is? En hoe meer jou denke vernuwe word, hoe meer sal jy weet wat dit is. Is nie 'n saak van ek moet soek na God se wil nie. Ons het dit klaar in die woord aan die een kant, aan die ander kant sê die Here baie duidelik: luister jy, as ek jou nuut maak en jou denke word vernuwe, sal jy kan onderskei, hoe lyk my wil? Hoe lyk die soort lewe wat ek wil hê jy moet lewe? So, is jy al wedergebore? Julle lyk my is regtig skaam om vir my te sê. Is ek, ja. Dan weet jy hoe lyk God se wil vir jou lewe. Dan weet jy hoe die lewe lyk wat hy wil hê dat jy moet lewe. Daar's net een vraagie wat oorbly. Ek weet wat dit moet wees, maar hoe kry ek dit reg om dit te lewe? Is dit nie? Ek weet wat dit moet wees beteken nie ek lewe dit reeds nie. Ek onderskei dit, ek sien dit, maar hoe kry ek dit reg om so te lewe?